So, net so vinnige tidbit hierso, vir interessantheid. Jy weet, die Chinese, hulle is besig met interessante goed. Nou Zoomlion, nee, nou julle ken hulle almal daar by Nampo, sien ons hulle met die geel masjinerie. Dis nou so ligte groen besigheid. Check gou 'n bietjie, julle net wys hoe lyk dit. Dit is actually interessant. O ja, en vir ons na hulle kyk, nee, onthou hierdie goed is met trots moontlik gemaak deur Farm Slip. Maak seker dat jou slippies nie wegraak nie. Kry 'n subskripsie nou, kry jy nog 'n bakkie braai ook by. Nee. Okay, check hierso. Okay, so, check hierdie stroper, nee. Nou kyk, ons weet nou nie presies wat onder, ek gaan nou kyk of ons kan agterkom wat gaan onder sy rok aan, nê. Nee. So H7600, wat ook al dit beteken. Met 'n Zoomlion tafel. So hulle doen sommer lock, stock en barrel. Die hele lot nou, ek weet, ek wil amper sê is een ding om 'n trekker te bou nie, maar om nou die res te bou gaan 'n bietjie moeiliker. Nou daarso is 'n 3504. Ons gaan nou gaan kyk, maar ek dink baie ouens, nee, as hulle nou na daai shape van daai bonnet kyk, gaan hulle baie mooi sien wat se shape daai is. En om vir julle van hier af kan wys, nê. Nee, kry julle dalk 'n goeie idee. En ek ben die stropers selfe besigheid. Nee. En ek wonder of mense hier iemand in die hande kan kry. Hulle tot actually ploë wat ook hier is. Ons kyk of hier 'n kilowatt tipe van ding op hierdie 353 kilowatt. Ons sien daai specs lyk ook bekend. En snaakse aandrywing. As ek die besigheid kyk, maar net probeer agterkom met hy wat se rotor het hy in, of miskien is daar hier iets op hierdie ding. Nee, hier is die Albatros, dis die daai besigheid. Hier is ons sy sibbe. Ja, ons moet 'n bietjie groter moet gaan hierdie kant nog. Ja, dankie. Dan gee die ou my sommer 'n liggie. Daarso. Hy het 'n dwarsdrom daarin, nê. Nee. Nou kan ek kan wag, ek het ook 'n lig. Daar. So hy het 'n dwarsdrom daarin. Daaronder, so dit gaan nou interessant wees om te sien hoe hy lyk. En dan as ek hom hier bo kyk, tadadadam, twee rotors, so ek dink, nê. Nee, as ek hom moet kyk, lyk dit vir my of hy die Claas konsep basically deurgetrek het sonder om nou te veel, as ek moet skat. Ek dink Claas so hybrid system. Ons kyk op hierdie besigheid. Hybrid motor, direct drive system. Ja. So dit sal seker dit wees. So dan sit jy met 'n dwarsdrom daar en dan die twee rotors wat eintlik die separation doen. En kom ons check gou 'n bietjie vinnig dan hierso rondom die trekkers. Daai is 'n hybrid trekker. Dit gaan ook hier, maar ek neem aan al hierdie goeders is dan in vorm van hybrid. Kilowatte gewys. Hulle sê nie reg hier 660 horsepower. En hierdie ene is dan, ja, 350 perdekrag. En waarvoor die 3504 staan. Hy lyk eintlik, soos ek sê, ek dink die shape, ja, as jy nog nie geraai het nie, hy is definitief op 'n John Deere gebaseer hierdie ouetjie. En het sal interessant wees om te sien, soos die ouens sê, as hulle dit kon regkry in 'n 5 jaar periode. Ja, wat ek kan sien, daai cab ook binnekant gaan ook redelik maar daai wees. Maar as hulle die besigheid kon regkry in 5 jaar, waar staan hulle oor nog 5 jaar? So, die kort en die lank van die storie is, hy sal nou 260 perdekrag wees. Die kort en die lank van die storie is, moenie die ouens weggooi net nie, nee. Dit is 'n kwessie van tyd. Dit is maar dieselfde met die bakkies en alles. Maar die verskil is, hierso belê jy in 'n tool. Sommer net vir interessantheid. Gewonder hoe hierdie goeders lyk, aangesien ons dit nie daar by ons kry nie. So ja, net so vinnige tidbit. Dis hier van Agritechnica af. Tot volgende keer. Groete.